Ons iets aan die kerk wat mij als een klein sinkie bang gemaakt het om hier naartoe te komen. En ik denk baie keer dit is die manier hoe ons gepraat het oor die kerk in die verlede. Om vir mekaar te sê dat God is hier teenwoordig en hier is die huis van God. So om te denken dat God is net hierso. En as ons die Sondag nadat ons by die kerk was by die huis kom, is God nie meer nie. Ik denk dat is iets wat mij laat vrees het om hier naartoe te komen, om altijd netjes aan te trekken en in die teenwoordigheid van God met mens reg optree. En als je een normale leven leef, dan leef je het net alsof God niet daar is. Nie. En ik denk dat is iets aan die manier hoe ons altaar skep als het komt bij kerk en kerk wees. Dus denk dat dat God sy teenwoordigheid is afhankelijk van een preekstoel. Een manier hoe die prediker met ons moet praat, of een manier oor hoe die prediker moet lyk. Misschien een manier hoe kerk bij mekaar moet kom, een sekere lied wat gesing moet word, een sekere ding wat gesê moet word, om het rarig voor kerk te maak, om God sy teenwoordigheid rarig voor te beleef. En ik denk, in die tijd van die coronavirus is het interessant hoe ons eigenlijk moet nie denk oor kerk wees en gemeenskap wees in die tijd. Is het eigenlijk interessant hoe ons anders moet begin denk oor die teenwoordigheid van God en waar God rarig teenwoordig is in ons levens. En raak het een aspect waar God misschien in alles is wat ons doen en nie net in die gebouw of in die instantie is nie. God is deel van alles wat ons doen. So vandag is ons thema Open to Rise with New Breath. Om God te beleef op nieuwe maniere, nieuwe teenwoordigheid te beleef van wie God is in die tyd. En Jesus help ons hiermee, want Jesus het opgestaan om ons te wys dat God is te vinden, nie net waar ons dink, hy is nie. Het is soveel meer en het is soveel wyer as wat ons kan dink. Ik wil jou uitnooi om naar die lied te kijken. Jy is welkom om saam te sing. En als je net wil sit en dink aan wat die woorde vir jou beteken in die week, nooi ek jou uit om rustig te raak. Misschien jou oë toe te maak, te luister naar die muziek, en te dink wat die woorde vir jou beteken. Thank you.
sing. Your love fills my heart and I see that I'm free. Hanu, of noem jy hom eindelijk dominee Hanu? Het vir my gevra om ietsie te deel oor my story, oor my ervaring van kerk. Ek dink 'n belangrike plek vir my om te begin is, my ma het gewerk vir kerk, toe ek groot geword het. Sy werk nou nog vir kerk. Sy is die tannie in die kantoor. Die effect wat het op my gehad het, is dit het my baie gemaklik gemaak met kerk. Bijvoorbeeld my ma sou my Kaalvoet laat kerk toe gaan het baie, want sy was ook easy going oor dit alles. Nou ek weet, Kaalvoet kerk toe gaan is nie so big deal nie. Maar ek dink as sy aangedring het daarop dat ek suits en tasse of so aantrek, sou dit nogal een baie ander prentjie vir my geskep het van kerk. Ek het baie thuis gevoel in die kerk, en op baie maniere was dit nog altyd vir my een veilige plek. Soveel so, dat ek selfs op 'n stadium gedink het ek wil miskien 'n dominee word, later wil ek 'n sendeling word, maar toe word ek 'n musikant. Dit is amper soos om 'n sendeling te wees. Jy reis baie, jy maak min geld, en jy het 'n boodskap. So in elk geval, my bekendstelling tot kerk was 'n positieve een gewees. Maar ek het ook met tyd klompie dees by mekaar gemaakt van wat kerk moet wees, hoe ek dink het moet lyk of nie moet lyk nie, hoe ek graag wil hierdie musiek moet klink, en van hierdie idees het my gehelp, en van hierdie idees het nie. En ek dink dis een van die goeders wat nogal kan help in 'n tyd soos hierdie. Vir die laaste klompie weke, was daar nie iets wat in die conventionele sin soos wat ons het ken, kerk of 'n erediens op 'n Sondag is nie. Dit raak maklik om in 'n gewoonte te kom en in hierdie goeders al vas te kyk as die enigste idees en die enigste verbeelding eintlik wat ons het oor wat kerk kan wees. Okay, nou dat dit alles weg is, wat bly oor? Toe ek klein was, het ons seker honderde, duisende kere miskien die liedjie weet jy nie, is 'n tempel gesing. Maar die snaakse ding is, ek het daai liedjie seker 9 uit 10 keer by 'n kerkgebou gesing. Ek het dit nooit in die res van my lewe gesing nie. Dis 'n great liedjie, want die punt van daai liedjie is juist om te sê, maak jy saak waar jy in jou lewe gaan nie, jy is 'n tempel, jy kan kerk wees. Maar dis moeilik. Elke keer wat ek myself herinner dat 'n kerk nie 'n gebou is nie, dan moet ek mooi dink oor, okay, so wat beteken dit nou om kerk te wees waar ek nou is? Baie keer vergeet ek net om daaraan te dink. Dis ook okay. Nog iets wat my nogal gehelp het in hierdie tyd is net om agter te kom, byvoorbeeld, wat mis ek miskien van konvensionele kerk? Een van die goed wat ek die meeste mis is 'n gemeenskap. In 'n baie plat op die aarde sin van die woord, soos om te mingle met mense. Maar in 'n sin het ek ook meer daarvan die laaste ruk. Mense met wie ek lanklaas gepraat het, het nou meer vrymoedigheid om my dalk te bel, of as mens gelukkig is, dalk video chat. En dit herinner my daaraan dat dit baie keer waardevol is om net baie keer bietjie uit my eie sterrestelsel te klim. Of al moet ek 'n teleskoop hê om te kyk na ander mense se planete en waar hulle bly, dit help, dit is nodig. Een van my ervarings oor kerk waar ek baie wonder is, byvoorbeeld hoe ek groot geword het in Afrikaanse kerke. Omdat ek in Suid-Afrika bly met klomp verskillende tale en kulture, het ek nog altyd gedink dit sal vir my betekenisvol wees om aan te sluit by 'n gemeenskap wat meer multikultureel is. 'N paar jaar gelede het ek die geleentheid gekry om deel te word van so iets. Ek het die musiekleer geword by 'n nuwe multikulturele gemeente wat besig was om te vorm. Ek moes Sotho liedjies sing. Ek kan nie Sotho praat nie. Maar daar was gelukkig hierdie gesangeboek met klomp liedjies wat eintlik ou bekende gesange is wat ek ook in Afrikaans en in Engels ken. So ek het so goed as wat ek kan hierdie liedjies aangeleer. Ek moet erken, ek het baie keer bietjie gestruikel oor my woorde en gesukkel. Aanvanklik was dit vir my so moeilik geweest en ek het regtig insecure gevoel hieroor en gedink, "Ag, mense gaan nie tevrede wees nie." Maar hoe meer ek dit gedoen het, het ek iets snaaks agtergekom. Toe ek 'n bietjie verby my eie ego en my eie bekommernisse oor myself kon kyk, het ek agtergekom mense is net dankbaar dat daar iemand is om musiek te maak in die gemeente. En weer eens, dis 'n klein dingetjie om 'n paar Sotho liedjies te sing saam met mense. Maar vir my was al iets moois om in 'n liturgie, in 'n erediens,
ietsie uit te leef van hoe ek graag sou wou hê die wêreld moet lyk, al was die wêreld nog nie so nie. Liturgie laat ons toe om op 'n manier te wys vir onsself en vir ons verbeeldings en vir ander mense waarvan ons droom, wat ons regtig wil hê vir die wêreld. In hierdie tyd het die liturgie my weer betrap op 'n plek waar ek dit nooit van tevore geken het, sosiale media. Sosiale media is baie keer 'n issue in my lewe. Dis 'n groot deel van my werk, omdat ek 'n musikant is, spandeer ek baie tyd daarop om te connect met mense, om shows te bemark, wat ook al. Maar baie keer mors ek ook net 'n bietjie van my tyd daar. Ek het dit nog nooit gesien as 'n plek vir liturgie nie. Maar in hierdie tyd is ons nou ten minste elke Sondag, maar eintlik omtrent elke dag een of ander vorm van liturgie. Dis vir my soos 'n klein voorbeeldjie van hoe ons liturgie kan toelaat op plekke waar ons dit nie verwag nie. As ek eerlik is met myself, is ek baie keer soos 'n kind wat so met my hande voor my oë sit en dan sê ek vir God, jy kan my nie sien nie. Dit is nie noodwendig regtig hoe ek dink nie, maar ek tree so op asof God net op sekere plekke is. Maar net omdat ek nie vir God oral kan sien nie, beteken nie dat hy nie daar is nie. So ek dink die les wat ek besig is om te leer en waarskynlik nog baie gaan moet leer, is dat liturgie op baie plekke kan gebeur en nie net waar ek 'n vooropgestelde idee daar het nie. Ja Here, ons wil kom bid vanaand dat daar waar ons vanaand ingeskakel is, dat ons regtig waar U teenwoordigheid sal beleef, dat hierdie diens, die boodskap iets vir ons sal kom oopbreek vanaand, dat ons U op nuwe maniere kan ervaar, dat ons anders kan dink oor waar U betrokke is en hoe U deel is van elke stuk, elke wese van wat dit beteken om mens te wees. En dat U deel is van elke ding wat ons doen, elke ding wat ons aanpak in hierdie tyd van die coronavirus. Here, ek wil vir U dankie sê dat U 'n God van herstel is, U 'n God is wat genesing bring. En Here, ek wil eerstens ook vir U dankie sê, en Here, ek wil ook vir U dankie sê vir ons regering, vir die mense wat in hierdie tyd opstaan en regtig waar U herstel en U heling bring in ons wêreld. Die mense wat opstaan as Christene om 'n verskil te maak in hierdie wêreld, waar dinge nou gebroken en stikkend is en waar ons beleef hoe dinge om ons breek, wil ons vir U dankie sê dat U ons as mense gemaak het om mekaar te help, mekaar lief te hê en mekaar te dra deur hierdie tyd. En Here, daarom wil ek ook bid vir almal wat sukkel in hierdie tyd, almal wat swaar kry, dat U hulle regwaar sal bystaan, dat daai mense U teenwoordigheid sal beleef en dat ons U hande en U voete sal wees om die wêreld vorentoe te trek in hierdie tyd wat dinge om ons so stikkend is. Ons sê vir U dankie dat ons die liefde en die genade in hierdie diens weer vanaand kan ervaar. Ons bid dit in U naam. Amen. So Tony Fadell is 'n Amerikaanse ingenieur wat die iPod ontwikkel het. Hy is die father of the iPod. En hy is die persoon wat gesê het vir hom om nuwe goed te kan ontwerp, moet hy homself leer om anders na die wêreld te kyk. Met ander woorde, maniere hoe daar voorheen gedink was, moet hy homself forceer om ander details raak te sien, ander maniere, ander moontlikhede om nuwe goed te kan ontwerp. En hy sê 'n groot probleem met ons wêreld is habituation, soos hy dit noem. Vir ons om habits te kweek. En ek dink baie keer dat die kerk is tot 'n mate iets wat habituated is in ons samelewing. Ons dink aan kerk in 'n spesifieke manier, ons dink aan kerk as die huis van God, miskien. Ons dink aan kerk as die plek waar ons moet netjies aantrek, God op 'n sekere manier moet beleef, 'n sekere tipe taal gebruik moet hê as dit kom by God. En die sleg daarvan is dan, dit raak so habit vir ons dat in ons normale lewens dink ons God is nie heeltyd teenwoordig nie. Ons begin vir mekaar eintlik wys dat God is nie deel van ons besluite en die goeders wat ons in ons alledaagse doen nie. So habituation is sleg. Maar daar is maniere hoe habituation ook goed is. As jy kan dink aan daai eerste manier, daai eerste keer toe jy bestuur het, daai eerste keer toe jy jou lisensie gekry het en jy in 'n kar geklim het, die habit om die klats te trap en die petrol te trap en die ratte te verander, die habit het 'n gewoonte geraak en jy dink nie eers meer daaraan as jy bestuur nie. So habituation is nie net sleg nie, maar in terme van ons geloof en in terme van ons manier om goeders anders te sien, is dit hierdie ding wat vir ons miskien 'n sekere manier in ons koppe gekweek het, hoe ons kyk na die kerk en die teenwoordigheid van God.
Nou, dit het my hierdie week baie laat dink aan iemand soos Paulus. Paulus was hierdie ou gewees wat die evangelie verkondig het, die opgestane Jesus verkondig het aan al die gemeentes in Klein-Asië en oral reg oor die antieke wêreld het hy vir mense gesê van Jesus Christus wat opgestaan het en die Heilige Gees wat ons kom lei. Maar toe hy kom in Athene, toe kom hy achter dat hier in Athene is daar baie altaars, baie godsdienst. Ons baie synagoges, daar is tempels gewees soos die altaar van die 12 gode, tempel van Zeus, tempel van Apollo. So daar was baie godsdienst in 'n plek soos Athene. En hy kom achter dat die Atheners aanbid baie goed. Met ander woorde, hulle aanbidding is nie sleg nie. Die manier hoe hulle aanbid is miskien verkeerd, maar hulle is godsdienstig, maar hulle honger vir iets meer. En interessant genoeg, praat het dan in Handelinge 17 van die moment waar die Atheners vir Paulus vra, wie is die onbekende God wat jy ons kom van vertel? En Paulus sê dan selfs vir hulle, maar julle het 'n altaar met die skrif waar daar staan, hierdie altaar is vir die onbekende God. So Paulus kom sê eintlik vir hulle, wie is hierdie onbekende God, hierdie een altaar wat hulle gebou het, wat hulle aanbid? En waar is sy teenwoordigheid? Hoe is hy betrokke in hulle lewens? Julle kan saam met ons teks lees vanaand, die teks gaan op die skerm verskyn. Dit is Handelinge 17 vers 22 tot 26. Kom ons lees dit saam. Paulus het toe in die middel van die Areopagus gaan staan en gesê, Atheners, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdienstig is. Terwyl ek deur julle stad geloop en kyk het na al die plekke waar julle aanbid, het ek ook 'n altaar gekry waarop geskrywe staan aan 'n onbekende God. Nou ja, wat julle aanbid sonder om daarvan kennis te hê, verkondig ek aan julle. God wat die wêreld met alles wat daarin is, gemaak het, hy is die Here van die hemel en die aarde, en hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Nou Paulus sien dat die Atheners baie godsdienstig is. Hulle bou altaars, hulle bou tempels, hulle aanbid. En die vraag wat ek dink ons vir mekaar moet vra is, wat aanbid ons? Wat is die altaars wat ek en jy bou? Wat is die goed wat jy die meeste tyd op spandeer in hierdie tyd van die coronavirus? Wat is die goeders waarop jy die meeste fokus? Nou Paulus sien dat die Atheners baie godsdienstig is. Hy sien dat hulle bou tempels en altare. En ek dink die vraag wat ons vir onsself moet vra is, wat is ons altaars? Wat is die goeders wat ons aanbid? Miskien is dit jou Xbox in hierdie tyd, die series wat jy kyk, waaraan spandeer jy die meeste tyd op hierdie stadium? Wat is die goeders wat jou so consume in hierdie tyd van isolasie? Want dit is die goeders waaraan ons lewens wy, die goed wat ons aanbid in hierdie tyd. Maar Paulus kom sê vir hulle, dat julle het selfs 'n altaar gebou vir hierdie onbekende God. En vandag gaan ek vir julle kom sê wie hierdie onbekende God is. Ek gaan vir julle kom sê hoe lyk die teenwoordigheid van hierdie opgestane Jesus in julle lewens. En die ding wat hy vir hulle sê is, dis hierdie God wat hemel en aarde geskaap het. Dit is asof jy God se teenwoordigheid kan ontdek, selfs in die groot goed. Maar dan sê hy ook, dis asof jy God se teenwoordigheid kan ontdek in die asem wat jy in en uit blaas. Dis asof jy God se teenwoordigheid so naby aan jou kan ontdek, selfs in die klein goedjies, reg hier in jou hart, reg hier in jou bors, dis waar God se teenwoordigheid sit. En dan is dit asof hy vir hulle sê, dit is nie iets wat ons kan onderhou nie, dis nie ons wat die tempels kan bou en vir God kan hou in 'n tempel of kan hou in 'n beeld nie. So dis asof hy vir hulle sê, julle moet oopkop wees om God op nuwe maniere te kan beleef in hierdie tyd. Nou, Tony Verdel het ook gesê dat die drie maniere hoe hy homself kry om anders na die wêreld te kyk, om goeders raak te sien wat ander mense nie kan nie, om ontslae te raak somtyds van sy habituation, is om 'n stap terug te vat, om te kyk na die groter prentjie. En somtyds, nadat hy dit gedoen het, moet hy weer 'n stap nader vat, om te besef dat
in die klein detail is daar ook iets te vinden. En die laaste ding wat Tony Verdel sê is, hy sê ons moet afdink met 'n jong perspektief. En ek weet nie of jy al ooit met kinders gepraat het nie, maar as jy sien hoe baie idees kinders het oor die normale algemene goeders wat ons in ons lewens nie meer eens meer raak sien nie. Tony Verdel sê hy het vir sy seun eendag gesê gaan haal die pos buite ons huis in die posbus. En met al die tegnologiese ontwikkeling wat sy pa al gedoen het, sê sy seun toe vir hom, maar pa, wanneer ontwikkel ons iets wat vir ons sê as daar pos is in die posbus en wat ons laat weet as hy leeg is? En hy sê hy daar gestaan en gedink, hoe kan sy kind hierdie tipe denke en perspektief sien wat hy nie eers aan dink nie, want het is so algemeen en normaal vir hom om uit te stap en die pos te gaan haal. Ja, ek dink Paulus is besig om vir hierdie Atheners dit te sê. Hy sê vir hulle, julle is al so habituated aan Godse teenwoordigheid, julle dink miskien aan die kerk en die manier hoe julle God moet aanbid in een type manier, die manier hoe julle dit toch altyd doen, en het is so algemeen vir julle. Maar hierdie onbekende God bring iets van 'n nuwe gestalte tot stand. Hierdie God, hierdie onbekende God, kom dalk voor in die Xbox wat jy speel. Hierdie onbekende God kom dalk voor in die series wat jy kyk en die manier hoe jy met jou geliefdes werk in hierdie tyd van die coronavirus. Hierdie onbekende God word dalk raak gesien in die natuur, net in jou erf op hierdie stadium tydens isolasie. Dit word ook raak gesien in die groot goed, maar ook in die goed wat regtig naby jou is. In die fynere detail wat jy beleef in die alledaagse. Miskien moet jy jou oë oopmaak en soos 'n jong perspektief oop wees om het raak te sien. Om het te beleef in hierdie tyd. Om dit anders te bedink in hierdie tyd. Ek dink baie keer dat ons dink hierdie is 'n tyd van krisis in terme van Godse teenwoordigheid. Dat ons God net koppel aan die kerk of aan 'n sekere manier van bid en aanbidding. Ons moet net in tale kan bid of ons moet net op 'n sekere manier kan bid, op 'n sekere manier aantrek of op 'n sekere manier preek, op 'n sekere manier luister. En dan is dit God wat hier is. Maar ek dink hier in hierdie tyd van die coronavirus kom wys God eintlik vir ons dat hy is teenwoordig op allerhande ander maniere ook. God is teenwoordig in die alledaagse. In die Xbox wat jy speel, in die series wat jy kyk, in die skoolwerk wat jy besig is om te doen by die huis, in die manier hoe jy jou naaste help binne jou huis, in die manier hoe jy reg optree in hierdie tyd van stikkende gebrokenheid daar buite. God is te vinde op plekke wat ons nog nooit voorheen gewoond was aan nie. En hierdie tyd maak ons eintlik bewus daarvan. En die vraag wat vandag op die tafel is, is jy oop genoeg om het te sien? Is jy oop genoeg om, as die kerk weer moet aangaan, God op nuwe maniere dalk raak te sien by die kerk? As net die God wat vir ons wat netjies aantrek, miskien die God wat vir ons wat op 'n sekere manier aanbid, aanvaar. Is jy oop genoeg om God op 'n ander wyse te sien in die komende tyd? Ek gaan jou uitnooi om hierdie ongelooflike lied saam met ons te luister, Waymaker. En die woorde is so ongelooflik spesiaal en ek wil vir jou vra dat daar by die huis waar jy sit en hierdie kyk, dat jy die woorde so op die skerm sal lees en net sal dink wat het vir jou sê oor wie God is, waar God teenwoordig is en hoe hy met ons werk deur hierdie tyd. Keep
light in the darkness, my God, that is who you are. You are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Here Baba, dankie dat ons vanaand net weer opnieuw kan besef dat U teenwoordigheid is so groot soos die wereld wat U geskaap het. Die teenwoordigheid is so nabij aan ons soos die asem wat ons in en uitblaas. Here, dankie dat ons weer kan besef dat as ons met nieuwe oë na die wereld kyk, gaan ons U al hoe meer raak sien in die tyd wat vir ons abnormaal voel.
in die tyd wat vir ons uitdaag om U te soek in die onbekende. En Here, ek wil regtig voor bid vir elke persoon wat ingeskakel is vanaand, dat ons U as God, as Here, as verlosser, as opgestane Jesus, as die onbekende God, sal kan beleef in hierdie tyd. Dat ons U sal raak sien in die klein en die groot en in alles wat met ons gebeur, in die alledaagse wat elke liewe dag met ons gebeur. Dankie Here dat U teenwoordig is. Mag ons oë oop wees om U te sien. Ons bid dit in U naam. Amen. So vanaand wil ek afsluit met hierdie seën. Mag jy in hierdie tyd besef dat God is nie 'n habit nie. God is nie iets wat jy kan vasvang in 'n tipe manier van dink nie. Mag jy met nuwe oë na die wêreld kyk. Nuwe oë kyk na die teenwoordigheid van God. Mag jy God raak sien waar jy nog nooit God raak gesien het in hierdie tyd van die corona. Mag jy God beleef op plekke wat vir jou so algemeen voel. Maar mag jy God in die uniekheid sien van elke situasie waar jy jouself bevind. Ek bid dit vir julle in hierdie tyd. Ek nooi jou uit om jou dankoffer te gee en die SnapScan logo gaan hier op die skerm verskyn en ek wil vir julle dankie sê dat julle in hierdie tyd waarlik nog steeds die kerk so ondersteun en ek wil vir julle regtig waar dankie sê vir julle bydraes. Dan wil ek ook net gou 'n paar afkondigings met julle hanteer. So eerstens wil ek net vir julle dankie sê vir die dankoffers. Tweedens wil ek julle uitnooi enige iemand wat ondersteuning nodig het, emosionele of fisiese ondersteuning nodig het, asseblief kontak my by hanno@stellenberg.co.za en as jy vir een van die ander leraars soek, is jy welkom deur die kerk se webwerf stellenberg.co.za die predikante te skakel in hierdie tyd om 'n afspraak te maak sodat ons julle kan help en ondersteun. En dan wil ek sommer maar net vir elke klein groep daar buite, elke kategese groep wat ingeskakel is, uitnooi om nou na hierdie diens saam met jou kategeet op Zoom by mekaar te kom en sommer net saam te gesels oor wat julle hoor en wat julle beleef en net bietjie by mekaar in te check oor wat julle beleef in hierdie tyd. Baie baie dankie dat julle ingeskakel was by hierdie diens saam met ons en ek nooi jou uit om volgende week dieselfde tyd, dieselfde plek in hierdie kanaal in te skakel. Sien julle dan. Totsiens.